Welkom by hierdie leereenheid op versameling en benutting van uiteenlopende navorsingsbronne. Vandag ondersoek ons die grondslae van effektiewe navorsing vir jou studies. Akademiese joernale is die sleutel tot die vind van ewig nie geëvalueerde, geloofwaardige navorsing. Hulle beklemtoon ook huidige neigings en beduidende vooruitgang. Boeke en handboeke bied omvattende oorsigte. Hulle bevat noodsaaklike theorieë, metodologieë en sleutelkonsepte noodsaaklik vir diepgaande begrip. Draai aan regering en bedryfsverslae bied hulle gesaghebbende data en hulp om regulatoriese raamwerke en standaarde te verstaan. Aanlyn databasisse en biblioteke is van onskatbare waarde. Hulle verleen toegang tot 'n breë spektrum van akademiese publikasies en stroomlyn die navorsingsproses. Deskundige onderhoude en opnames bring eerstehandse insigte van veldkundiges. Hierdie kwalitatiewe insette is noodsaaklik om kwantitatiewe data aan te vul. Deur hierdie uiteenlopende bronne te gebruik, kan navorsers 'n robuuste grondslag vir hul projekte bou. Hierdie benadering verseker 'n deeglike verkenning van die veld. Dankie dat jy by hierdie sessie aangesluit het oor effektiewe navorsingsmetodes. Gebruik hierdie insigte om jou studies te verbeter en goed ingeligte navorsingsuitkomste te bereik.